Goeiemôre padkos luisteraars. Weet julle dat ons tans in die dekade van die mond is volgens die Hebreëse kalender, wat begin het op 5780 jaar terug? En is dit nie ironies dat juist toe die dekade van die mond begin het, die vyand ons monde kom toemaak het met maskers nie? Toevallig? Beslis nie. Niks gebeur toevallig nie en alles sal ons in goeie meewerk, lees ons Romeine 8 vers 28. Maar dit is eintlik waaroor ek vandag met jou wil gesels. Dis oor Jesaja 6, waar ons lees hoe die serafs by God se troonkamer staan en heeltyd sê heilig, heilig, heilig. En in vers 6 tot 7 lees ons weer hoe hierdie serafs na die altaar gaan en 'n brandende kool uithaal en op Jesaja se lippe gesit het. Sy lippe het letterlik gebrand met die salwing van God. Ek glo ons beleef nou 'n brandende kool op die lippe seisoen, waar God ons nuwe woorde wil gee om te rol oor ons gesalfde lippe. Vra vandag vir God om jou lippe ook te salf, sodat jy gesalfde woorde kan spreek wat rol oor gesalfde lippe. Maak seker dat jy besef, in hierdie seisoen waar die vyand ons wil kom stil maak, is dit juist nou die tyd waar God jou lippe wil salf, sodat jy sy hemelse geluid deur jou sal laat vloei. Jesus, baie dankie dat ons nou in hierdie seisoen staan van hierdie brandende kool op die lippe, waar U ons opnuut wil salf met woorde wat vloei uit die troonkamer uit. Ons eer U daarvoor, Vader, ons het U so lief. Dankie vir die genade in Jesus naam. Amen.